Goedemiddag allemaal en baie dankie Dion vir die bekendstelling. Ons gaan vanmiddag die aanbieding so doen dat op die skerm sal dit in Engels wees vir ons buitekijkers wat nie Afrikaans magtig is nie, en maar hier sal ons Afrikaans praat. Ek wil dat julle my net graag verskoon as ek technische terme verkeerd krijg. Dis een taal wat ek nie rarig gebruik in Afrikaans om technisch te praat nie. Ons praat alles in Engels in die wereld, en selfs my studies was altyd in Engels, so mens is nie so vertrouwd nie. As ek een fout maak, vergeef my asseblief, ek is menslik. Goed, vanmiddag die onderwerp gaan oor SMR, eindelijk in Engels Small Modular Reactors, of klein modulaire reaktore. Dis die gesprek, en ons gaan een redelike draai maak in terme daarvan. Om mee te begin, wil ek vandag sê, kernkrag is een baie, baie hot topic, soos hulle in Engels sal sê. Ons sien dat in die wereld, net die kommentaar alleenlik is, dit was baie moeilik vir collega's soos Dr. Kelvin Kem, wat hier voor my sit, die hele jare was hy die kernambassadeur gewees vir Suid-Afrika, en baie moeilike jare achter die rug. Maar die afgelope tyd, selfs die afgelope week, is daar geweldige verwikkelinge in die wereld, wat geweldig positief teenoor kernkrag is. Ons sien dit op baie van die seminare, selfs tot gister toe, dat makkelijk helfte van die gehoor is positief rondom kernkrag in die toekomst in. En ons sal bietjie daarover praat, hoekom en waarom. Ons sien selfs die Amerikaners is positief. Daar sien julle Jennifer Granholm, is het Granholm? Ja, wat spesifiek daarover praat, dat het deel vorm van die energie toekomst. Hoekom is die energie toekomst so'n groot probleem? Wel, ons weet, daar is eindelijk seker twee hoofredes, hoofstroomredes op die oomblik. Die ene is dat mense wil koolstof mee wegdoen, met ander woorde steenkool of petroleum, en selfs gas in 'n sekere mate. En dan natuurlijk is daar die groot dryf om met die nuwe energie te kyk na die ondersteuning van jou sonlig type energie, solar, en dan natuurlijk ook jou windenergie, wat nie altyd constant is nie, soos julle weet. So daar is daai ondersteuning wat nodig is, en Europa beleef tans seker een van die grootste gaskrisisse in die geskiedenis. Ons het altyd gehoor van die Russe en die afsluiting van die gaslyne, wel, hulle is alweer daar. En dit noop mense om baie vinnig te kyk na alternatiewe. Baie soos die onthou julle die brandstofkrisis in die 70er jare, mens maak vinnige plan, en dit is net so. Goed, kom ons kyk, waar kom al die verbruik vandaan? En as ons kyk na hitte, typies, as julle so kyk, dan lyk dit asof 75% amper van typiese fossiel brandstoffe afkom. Dit is vandag, soos ons nou praat in hierdie tyd. En as jy daarna gaan kyk, en jy begin kyk na die uitfasering van koolstof, dan het jy een geweldige probleem, want dit is nie so makkelijk nie. Daar sal baie dinge moet gebeur. En dan gaan ons verder, en ons kyk spesifiek na wat gebeur by wêreldleiers, en ons sien dat dit klein, wat ons noem SMR of klein modulaire reactors, trek die aandag van baie beleidmakers, dis nou in die Verenigde State en Europa, hoofsaaklik weens hulle aanpasbaarheid. Hulle kan 'n vinnige vloei van energie lewer, hitte, elektrisiteit, en die krag help ook om die wind en die solarstelsels beter te bedryf, vooral in die nacht, vooral as die wind nie waai nie, en dit kan help met die, kan ek maar sê, die
onkoolstowing van die industriële sektore. Selfs die Verenigde Koninkryk, Johnson, het al reeds geld bewillig en gesê, SMR'e moet ontwerp word en ons praat van laas maand dat het wel in die groen ekonomie inpas. Ek weet of julle weet nie, maar het is een groot onderwerp in Europa dat kernkrag eintlik 'n groen energie is. En dit is het natuurlijk ook een groot verskil gemaak aan die onderwerp. Nou, as ons daarna kyk, selfs die Verenigde State se bidding sê dat dit gaan deel word van die beleid in die Verenigde State. Nuclear power must be part of a solution. Dit moet deel wees van die oplossing vir die klimaatskrisis en die stygende energieprijse vooral in Europa. En 10 lande in Europa het al reeds gesê, kernkrag is groen. Die enigste hakplek is net die kernafval. Hulle kan nog nie besluit of dit groen of nie groen is nie. Hang af hoe diep jy dit onder die grond sit, seker. Gaan dit die groen gras beïnvloed of nie, en so mee. So, ja, dit is 'n groot vraag. Dan, as ons gaan kyk na die lande waar dit gelei het, dan sal ons sien dat dit is 'n sterk groep. In Europa wil hulle 'n redelike onmiddellike transisie hê na wat hulle noem low carbon energy sources, en al die lande neem al reeds deel, julle kan sien op die skerm, wat die lande, 10 lande, so dis ernstig. Goed, it's not about, en nou kom ons bykie meer hier plaaslik, it's not about nuclear versus renewables, maar is eerder kernkrag saam met die renewables. En dit is wat Des Miller nou onlangs gesê het. Maar een van die skokkende feite sal julle hier in geel sien. Hy praat van, wanneer ons praat van solar en wind en kernkrag, dan word CO2 nie vrygestel gedurende die operationele proses nie. Maar in die vervaardigingsproses word daar wel baie koolstof vrygestel in die hoogoonde om die staal te maak, om die sement te vervaardig, en so meer, en so meer. En wanneer jy gaan kyk na die werklike syfers, dan sien jy dat wind werk uit omtrent 15 gram koolstof per kilowattuur, terwyl solar of solar 45 gram is en kernkrag staan op 12 gram. So jy kan sien dat per kilowattuur is kernkrag eintlik onder die 50 syfer en dit verklaar hom as 'n groen energie vir alle praktiese doeleindes. En dis wat ons eintlik wil hoor, dis musiek in ons ore vir al die jare se beklei, nee Kelvin. So, kom ons kyk bietjie en gaan terug na kernenergie toe, en met dank aan Kelvin dat hy voorsit, die vergelykbaarheid van energie. As ons gaan kyk na die heel kleinste blokke in die linkerkant, dit is nou 'n kilogram, en dan kyk ons na megajoule energie. Heel aan die linkerkant is suiker, dan is daar kool, steenkool, dan is daar vet, dan is daar petrol, en dan is daar uraan. Kan julle die groot verskil sien in hoeveelheid megajoules per kilogram? Dis enorm. En dis die antwoord wat ons eintlik soek by kernkrag. Met ander woorde, hoe lank kan ons loop? Wat is die effek? En so meer. En gee ons net 'n goeie illustrasie van hoe waardevol dit is. Kom ons praat bietjie oor modulaire energie, klein small modular reactors of SMR'e, en ek gaan net vinnig 'n paar punte noem. Oor die algemeen is die definisie van klein modulaire reaktore dat hulle onder 300 megawatt is. Hulle is modulair, so dat hulle maklik vervaardig en vervoer kan word. Daar is ongeveer 150 ontwerpe wereldwijd op die oomblik, variasies. Hierdie typiese eenhede kan werk as enkel of as 'n groep, met ander woorde 'n cluster
tesame. En as ons verder gaan, dan kan ons ook sien dat hulle het teenoor die ou traditionele kragstasies het hulle passiewe veiligheidsstelsels en hulle kan van self afsluit en het geen intervensies nodig nie. As ons praat nou van safety injection en die type goed soos wat ons op 'n Kuiberg kernkragsentrale het nie. Hulle het die voordeel dat hulle verhoed dat daar enige skadelike emissies is. Hulle is baie maklik om aan te pas deur verkoeling met gas of passiewe stelsels en hulle het 'n ontwerp wat relatief simpel is om te vervaardig. Dan is daar ook 'n lang periode van bedryf op 'n enkele lading en sekere gevalle tot die hele leeftyd van die stasie van 20 jaar op een batch brandstof. So baie ekonomies uit daai oogpunt en sommige van hulle het baie innoverende ontwerpe waar hulle selfs ou brandstowwe van ander kragsentrales kan brand en so meer wat natuurlik baie interessant raak vir die toekoms en ook vir die berging van kernafval. Jy het gesien ek was alreeds 5 jaar betrokke in Frankryk met kernafval. Net so interessant het die duur van hierdie projek wat oor 5 jaar begin in Frankryk waarvan ek nog deel is als 19 jaar. Hy begin oor 5 jaar na die Olympiese Spele in Parys en hy gaan 150 jaar duur. Nou ek is nie seker of ek die einde sal maak nie, maar ons gaan probeer in hierdie geval. So dit is deel van hoe ons werk. Goed, kom ons kyk na die typiese type SMR'e. In al die konferensies wat ek al bygewoon het in Londen en Amerika en so meer, is daar basiese types en ek het hierdie types geklassifiseer volgens wat ek waarneem. Eerstens is daar die type totaal nuwe ontwerp wat van scratch af basies geontwerp is, typies soos jou korrelbed of pebblebed modular reactor wat van die begin af ontwerp is as 'n nuwe tegnologie. Daar is ook Bill Gates en die manne wat allemaal op nuwe tegnologie werk. Dan is daar miskien 'n Chinese weergawe en 'n paar ander waar hulle net 'n verkleining doen van 'n huidige typiese kragstasie wat wêreldwyd bestaan, soos 'n Kuiberg, typiese PWR, pressurized water reactor. Dan is daar micro-SMR, typiese Canadese type, wat baie klein is, wat eenmalig gebou word en wat vir die volgende 20 jaar sal bedryf. Dan is daar die type ontwerpe wat typies kom van die vloot af, met ander woorde jou duikboot type reaktore, soos wat Rolls-Royce vir die vloot in Engeland gegee het, en ook die Russiese typiese ysbrekers en kernduikbote en type goed, waar alles net aangepas word vir daai type aksie. En dan het jy ook 'n verskeidenheid waar ons kan sê ons het 'n enkel eenheid of ons het 'n klomp eenhede saam. En dis eintlik waar die veerkragtigheid lê van hierdie SMR. Met ander woorde, dink jouself in, ons is in Durban, ons het 'n vrag van 300 megawatt verbruik en ons sit 10 reaktore in en hulle hardloop amper soos 'n battery van 'n kar, dieselfde. Almal by mekaar en hulle bedien die vrag van Durban en hulle kan op en af varieer en so meer. So dis tipies waarna ons dink met hierdie tipe goed. Net om verder te gaan, in terme daarvan, terwyl daaromtrent 8 verskillende maatskappye in Kanada is wat aansoek gedoen het vir lisensiering, is daar slegs een wat besig is met konstruksie. En die groot ding is dat as ons kyk na die bewoording hier, en ek lees het maar in Engels, this is a decade of SMR demonstrations
which could potentially determine front runners for the expected economy of series production. There is a high level of innovation. En ek dink dis die interessante, die innovering wat plaasvind, die gedagtes. Iemand dink net aan iets, dan ontwerp 'n ander ou dit al. Dit is, ons het net gesê, 150 tipes variante, waarvan omtrent so 60 tipes kategorieë in die wêreld is vandag. En die ander interessante gedeelte is, nou praat ons van 67 unieke SMR-technologieën, en in die afgelope 2 jaar het omtrent 'n derde bygekom, net in terme daarvan. So jy kan sien die erns waarmee hierdie ding nou getakel word. Nou hoekom? Hoekom is daar hier nuwe gees? En ek het nou al 2 redes genoem, kan jy onthou? Skies? Groen, ja, is die een, met die CO2, en die ander een is die prys van gas, byvoorbeeld, en so meer, en dan natuurlik ook die verklaring dat kern heeltemal groen is uit daai oomblik. Maar, daar is ook 'n paar ander items, en ons gaan nou oor praat. Daar is net 'n typiese voorstelling, daar is 'n typiese kragstasie aan die rechterkant, wat wys dat jy 'n klomp eenhede saam kan hardloop, kom ons sê 12 of 10 of wat ook al jou getal is, wat lekker is, jy kan dit by mekaar sit en jy kan net 3 bedryf of net 3 installeer en die res kan jy later doen, dis een type ontwerp. Die belangrikheid wel is dat alles is modulair, alles word basis soos 'n container, 'n vraghouer gebou, en of binnen die mates van 'n vraghouer gebou, en kan dan per pad of per skip of per lug selfs vervoer word tussen verskillende plekke. En dis die lieflikheid. In die ouer dae toe ons Kuiberg gebou het, het ons 'n massiewe siviele konstruksie gebou en dan 'n groot gat aan die kant van die reaktor gebou gehad en daardeur die reaktor ingekom en die stoomgenerators en alles wat met inkom. In hierdie tipe voorstellings wat ek in Amerika ook gesien het, alles word modulair gebou, alles word getoets of vervaardig onder die mees perfekte toestande in 'n fabriek en word getoets en word ge-x-ray en alles en die dele word net vervoer na die aanleg toe en aan mekaar gesit, aan mekaar gesweis, aan mekaar gebou of wat ook al en dan net die finale toets gedoen. So jou tyd is heeltemal anders, jou fabrieksomstandighede is baie meer konstant, temperature, reën en sneeuw en jy kan dink aan al hierdie type goed. Wanneer ons kyk na bedryf van SMR'e, is daar eintlik net 2 SMR'e in die wêreld wat in bedryf is, en dis 2 Russiese wat op 'n vlot gebou is, daar kan jy die foto sien, en hulle word bedryf 40 megawatt. Have you seen them, Kelvin? Not. Maar, en hy sê dit ook by, die projek was 9 jaar laat en 6 keer oor die budget. Begroting, skies. Goed. Aan die ander kant van die wêreld sien ons 'n bekende man wat al vir 20 jaar worstel, ook met kernkrag, met sy tipe idees. Dis typies die reaktore waarna hulle gekyk het, en ek is nie seker of hulle vandag nog daarna kyk nie, maar dis om ander ex-brandstof te gebruik om dan hulle stasies te bedryf. Goed, Kanada, vir hulle is dit baie belangrik om 'n omgewing te kry waar daar SMR is in bedryf. Die hoofrede is vir die SMR bedryf is dat die Kanadese lisensie aansoeke is baie redelik. Hulle soek SMR'e, hulle wil graag lisensieer en dit maak dit baie meer tegemoetkomend vir die wat wil vervaardig en lisensieer, want as daar wil is, is daar 'n weg. Dis mos maar altyd so. En die olievelde, ek het julle al van die oil sands gehoor in Kanada, hulle benodig juis 'n ander vorm van energie as om olie te brand. En dit is dan ook waar hierdie, kan ek maar sê, intense belangstelling vandaan kom. En
Julle kan sien, daar is die typische bedrijf. Die rede is dat hulle wil ander type materiale vervaardig. Hulle wil temperature oor 300 grade hê en hulle wil graag kunstmis, stowwe en ander medische items vervaardig. En daarvoor het hulle iets anders as fossiel brandstowwe nodig. Ek hou my tyd so 'n bietjie dop. Wat is die grootste uitdagings vir SMR? Ek dink die grootste uitdaging om te oorkom is dat die groot broeders wat vervaardig word in die wêreld is allemaal laat, ja, amper allemaal, behalwe Suid-Korea sinne. Ons praat van die Franse kragstasies, vooral is jare agter die tyd en 2 tot 2,5 keer oor die begroting en dit los, soos hulle in Engels sê, legacy, 'n nalatenskap van die goed kan nie betyds gedoen word nie. Die probleem is natuurlik lisensiering ook, wat baie strawwer is in die laaste jare, omgeving, al die type goed, wat ook 'n rol speel. Dan is daar ook baie lae bedryfservaring, behalwe vir die Russe met hulle KPR skepe. Ek sê dit tong in die kies, julle weet allemaal hoekom ek het sê. Dan is daar ook die nodigheid om industrie te oortuig dat hierdie geld moet gespandeer word en die, kan ek maar sê, die return, die ware toevoeging kom eers baie later af in die tydskaal. Dan hoor, het kan 5 tot 7 jaar vat voordat daar enigszins weer gelde terugkom. Dit is nou die ontwikkeling, die constructie en al die type goed. En dan is daar natuurlijk ook die technologie, die economie, die wetgeving. Ek het gesien in Amerika, die inspecteurs daar worstel met die begrip van een SMR teenoor een traditionele kragstasie. Dan is ook daar die perceptie van koste. Natuurlijk, Kuiberg vandag lever die goedkoopste elektrisiteit op die netwerk en dis maar die type goed wat jy moet deurgaan. Ons het jare terug met die decommissioning en al die kapitaliseringskostes geweldig gestoei om dit in 'n korter periode te kry sodat hy beter en gouer kan kan ek maar sê sy koste werklik wys met aan hoe die kapitale koste te delg. Ek moet my Afrikaans nou mooi reg kry. En dit was nogal 'n probleem daai tyd, maar ons het daarin geslaag en vandag pluk ons eintlik die vrugte daarvan. Julle weet Kuiberg is al amper 40 jaar oud, né, in bedryf. Ek het daar aangekom in 1983 en die jaar daarna is die eerste eenheid in bedryf gestel. So oor 2 jaar is het 40 jaar en dis die leeftyd van die stasie. So ja. Goed. Dan is daar natuurlijk ballooning expenses, typies jou kostes wat net uit die hand uit gaan en so meer. Goed, industrie, wie benodig wat? As ons net kyk na die yster en staal industrie, 34% van die wêreld, 23% is nie energie intensief nie, dan kry ons chemie, cement, aluminium en so meer. Ons kan sien is hoofsaaklik die smelterye wat groot kragbehoeftes het. So wat moet ons doen met die SMR? Ons moet hom dan gaan bou naby aan hierdie las. Of het nou 'n yskor in Van der Byl Park is en of het nou aluminium in Richards Bay is, daai SMR moet dan so naas moontlik daar gebou word. Daar is 5 minute, François. Doodre. Goed, as ons kyk na Afrika, en ons sal nou gou 'n bietjie daaroor praat, maar Afrika se potensiaal is groot. Hulle reken dat ongeveer 1/3 van die wêreldse belangstelling kom uit Afrika uit vir SMR. En wanneer ons kyk na die groot groen, kan ek maar sê ballonne, dan praat ons van Ghana en ons praat van 'n paar ander en ook van die projekte wat ons al reeds in Afrika het, is daar groot belangstelling hiervoor. So, is maar net 'n vinnige blik. Kom ons kyk na die typiese
maatschappijen in die wereld, daar is New Scale, daar is Oklo, X-Energy, Kairos, ek gaan nie deur die detail gaan nie, maar elke het een verskillende type SMR wat hulle graag in bedrijf wil sien. Daar is Multix Energie, typisch net een beeld van wat ons kan sien. Goed, dan kan ons sien waar die ontwikkelings plaasvind, dus hoofsaaklik in Amerika, Rusland, China, kan sien klein bykie in Suid-Amerika, en ons lyk asof ons ook so'n tikkie belangstelling daaronder nog het, as ons so kyk, maar alles gaan hier oor tyd en jare. Goed, daar is drie typische modelle wat in aanbou is, ek gaan nie veel daar oor praat nie, want ek dink ons het nou al genoeg gesels oor. Dan is daar sekere voordele van SMR wat ek net weer wil benadruk, en dit is dat die items moet kan vinnig vervaardig word in een fabriek en moet kan vervoer word, anders gaan hulle nie kan kompeteer met traditionele methodieke van constructie nie. Wanneer ons verder gaan kyk, en ek het een redelike ontleding gedoen, in die Verenigde Staten, in Frankrijk, en selfs in die Verenigde Koninkryk, is daar een groot belangstelling om SMR teen 2030 aan die rest van die wereld te verkoop. Al wat ek nou vir ons wil sê is, ons het een venster. Een vensterperiode om iets te doen, en ons praat van selfs met Macron, president Macron, die afgelope week het hy hierdie aankondigings gemaak. Ons praat van vars inligting. Goed, kom ons praat een bykie oor die Suid-Afrikaanse model, en ek is bevoorreg om Dr. Kelvin Kim hier te hê, wat aan die stuur staan van Strateq. Ons het eindelijk in die 95's al die eerste SMR ontwikkel in die wereld. So ons het die geskiedenis in die achtergrond. PBMR en al my reise oor die wereld, allemaal wat betrokken was by die PBMR project hier in Suid-Afrika, sê dit was die meest gevorderde project in die wereld, ten enige ander vergelyking. Die ontwikkeling is toe voortgesit na die sokkeraflegging, as ek het so kan stel, van die PBMR, en Steenkampskraal en later STL het voortgegaan met die ontwikkeling en die ontwerp. So ons sit vandag met ontwerp, en die Strateq Consortium bestaan uit STL Resonant Engineering, wat julle miskien mag ken, en die model op die tafel is een HTMR 100 megawatt thermiese model. Hierdie model lyk soos voorgestel daar aan die rechterkant, dit is een pebble bed type benadering, PBMR, is een hoë temperatuur gasontwerp, moderator is grafiet, hy word verkoel met heliumgas, hy gaan omtrent 35 megawatt elektrisch lever, en hy kan vir procesverhitting gebruik word, hy is baie veilig in termen van, so dit sê, intrinsiek veilig, en kan makkelijk per pad vervoer word, en kan baie vinnig vervaardig word. Daar is een typische model van die krachtstasie, hoe dit gaan lyk. Al hierdie, dis nie net vaardrome nie, hierdie is al alles gelever, die ontwerp is al daar, die licensiering gaan volgende jaar plaasvind, so dis nie asof dit net een droom is nie. Daar is een model wat Dr. Kim hier gebouw het die afgelope tyd, of laat bouw het, en jy kan typisch sien hoe lyk so'n krachtstasie, baie interessant, klein, maar natuurlijk kan een mens dit ook as vele elemente ook nog aanpas. Daar is die brandstof wat gaan gebruik word, trisu brandstof, misschien baie bekend, is van die meest gehardste brandstof in die wereld. Ek het vanoggend juist net so vinnig gekyk van die toetse wat gedoen is, selfs in Rusland en oorals, sê net, dit is die taaiste brandstof wat daar is. Daar is nie iets beter as dit nie. So, een goeie kenmerk daarvan. Nie net hier nie, maar ook in Amerika word hier die brandstof gebruik en ontwikkel, door ons Suid-Afrikaanse ingenieurs.
Goed, dan net die plannen voor die toekomst, die ontwerp. Die befondsing is maar altijd een groot probleem om mensen oorgehaald te krijgen, genoeg documentatie bij elkaar te krijgen, winsten te wijzen en zo meer. Dat is een beweging naar standaard technologie. Demonstratiemodel, concept moet in die volgende 5 jaar plaatsvinden en ze gaan ons die 2030 typische teken mis. Baie belangrijk is om ook een bestellingsboek te krijgen, vooral met Afrika landen en in Zuid-Afrika. Dat is ontwikkeling van een constructie site, wat ons dit aanleg of eiendom. En die groot ding is ook om ons Zuid-Afrikaanse kennis uit te breiden met sweiswerk en ander type goed wat ons nie die afgelopen tijd gedoen het nie, en dat ook dan te export, soos ons sê. Goed, ter afsluiting, my laaste slide. Een van die vrae wat gevra is, hoe gaan die toekomst lyk vir energie in Suid-Afrika? En ek wil net vinnig sê wat ek by mekaar tel. Ek sê nie, dis officieel nie, maar dis wat ek sien wat gaan gebeur van konferenties af. Ons gaan meer off-grid, off-grid oplossings hê, al hoe meer en meer. Die verbruikers gaan, wat hulle in Engels noem, prosumers word, en daar gaan grid-edge technologie wees. Met ander woorde, aan die einde van die netwerk gaan jy jou eie stelsel hê, en jy gaan terugpomp en verkoop aan Eskom, en Eskom gaan aan jou verkoop sekere tye, jy gaan jou eie batterij store hê, wind of wat ook al, in termen daarvan as een klein verbruiker. Ek denk nie jy gaan SMR hê nie, nie sommer hê, tensy jy baie gretig is nie. Dan gaan daar groot verskuiving van solar kragstasies wees, vanaf die noordelike, kan ek maar sê, die Noord-Kaap provinsie, na die Noord-West provinsie. Die hoofrede is, die netwerk is versadig in die Noord-Kaap, hulle kan nie meer bysit nie, hulle bou geweldig substasies Eskom, ons het juist een paar mense daar gehad die afgelopen tyd, hulle kan nie meer nie, en ook wat hulle nou doen is, hulle skuif vir die Noord-West toe, en daar is baie myne wat toegemaak het, die infrastructuur van Eskom is baie sterk daar, en daarom is het logisch om eindelijk jou volgende generatie, as het ware, stasies daar te bou. Dit kom duidelijk van my seun, wat streeksbestuurder vir solarkragstasies is. Dan, die groot kernkracht eenhede, gaan miskien op strategische plekke gebou word. Ek denk dit gaan voort, ons sien as die regering sy nieuwe asem daar rondom, en dit kan moontlik gebeur. SMR'e gaan geconcentreer word nabij lastcentrums, met ander woorde, al hoe meer en meer nabij die verbruikers. En die laaste een sê ek baie tong in die kies, maar ons mag in die toekomst miskien sien dat transmissielijne iets van die verlede is. Want sodra jy concentreer by jou last, kan jy eindelijk wegdoen met al jou transmissielijne, en dis al een groot filosofie al vir baie jare. Mense, baie dankie.